Goeiedag Graad 12. Welkom bij die Stem in Aksie Boosterreeks. Ek is Jacobus Smit. Vandaag gaan ons kyk na organiese chemie deel 1. So wanneer ons na organiese chemie kyk, is die hoofbestanddele daarvan koolstof en waterstof. En dit is ook hoekom ons praat van koolwaterstowwe. As ons praat van organiese chemie, verwys ons baie keer na die koolwaterstowwe, omdat dit die twee hoofbestanddele is waaruit alle molekules bestaan. Ons kry soms ander elemente ook, soos bons, wat staan vir fosfor, suurstof, stikstof en swavel, as ook die halogene. Maar terwyl ons nou hier is, kom ons gesels sommer oor so 'n bietjie fisiese eienskappe waaroor organiese chemie bekend is voor. Nou, die eerste waarna ons moet kyk is, dat hier is slegs nie metale betrokke. En dit sê vir my, dat alle bindings wat hier plaasvind, is kovalente bindings. Nou, as julle terugdink na graad 10 werk, gaan julle onthou dat kovalente bindings word verdeel in twee. Polaire kovalente bindings en nie-polaire kovalente bindings of suiwer kovalente bindings. Nou, 'n nie-polaire kovalente binding is wanneer ons diatomiese molekules het, want dan is die verskil tussen die twee atome nul. Die verskil in elektronegativiteit is dan nul. En dan praat ons van 'n nie-polaire kovalente binding of 'n suiwer kovalente binding. Maar, as jy nou kyk aan regsbo, gaan jy sien dit is 'n koolstof met 4 waterstowwe rondom hom. En, as jy mooi onthou, gaan jy onthou, metaan is symmetries. En daarom is hy ook nie polair. So, daar is sekere molekules, wat as 'n volg van hulle symmetrie, nie polair is, en ander as 'n volg van die verskil in elektronegativiteite. En dit is jou die atomiese molekules. As ons gesels oor polair, as jy nou kyk na die onderste enetjie, waar die 1H vervang is met 'n X, dan is hy polair. Nou, hoekom is hy polair? Want daai X se elektronegativiteit gaan groter wees as koolstof se. So dit beteken hier gaan dan 'n dipool vorm wat 'n effense positiewe lading, ons praat van 'n sigma positiewe lading en 'n sigma negatiewe lading gaan hê. En daarom praat ons dan van 'n polaire kovalente binding. Hy het pole. Nou, wanneer ons te doen het met kovalente bindings, dan gaan die enigste intermolekulêre kragte wat ons gaan teekom in organiese chemie is waterstofbindings en veral van der Waals kragte. En nou moet jy onthou, van der Waals kragte is die swakker ouetjie, maar hy neem toe in sterkte soos wat die molekule se massa toeneem. Nou, die meeste molekules is dus nie polair as ons by organies kom, omdat dit veral tussen koolstof en waterstof is, en as 'n volg van die feit dat koolstof altyd 4 bindings rondom hom moet hê. Ons gaan later daarby kom. So die meeste organiese chemie molekules gaan nie-polaire molekules wees. Sodra daar egter ander elemente bykom, dan neig die molekules om meer van polaire aard te wees, soos die tweede een daaronder. Wanneer ons nie-polaire bindings het, dan kry ons slegs swak van der Waals kragte.
tussen die molekules. En nou moet ons onthou dat swakker intermoleculaire krachten leid tot laar smelt en kooppunte, wat weer gaan aanleiding gee tot een hoër dampdruk en hoër vlambaarheid. Nou, jy moet ook onthou dat dampdruk en kookpunte gaan saam. Hoe hoër die kookpunt, hoe laer die dampdruk. Hulle is omgekeerd evenredig aan mekaar. So, jou polaire bindings sal sterke intermoleculaire kragte besit en daarom hoër kookpunte en smeltpunte hê en laer dampdruk en laer vlambaarheid. En jou polaire kovalente bindings is ook meer oplosbaar in polaire water, want soort soek soort. Ons beweeg na die periodieke tabel om te sien waarom koolstof so belangrijk is. Nou, koolstof vind ons in die vierde groep. Daarom gaan hy 'n valensie besit van 4. Dit beteken hy gaan ook 4 valenselektrone hê in sy hoogste energievlak. Daai 4 elektrone in sy hoogste energievlak is veronderstel om 2 in die S, 'n gepaarde elektronpaar in die S-orbitaal te wees en 1 elk in 'n P-orbitaal. Maar koolstof besit die vermoë om te hybridiseer. Dit beteken sy S en P-orbitale smelt saam en dan kry ons dat koolstof 4 enkel ongepaarde valenselektrone rondom hom het in sy hoogste energievlak. Wat daartoe lei dat hy 4 bindings kan vorm. Nou, ons gaan later sal ons weer terugkom na die 4 bindings, maar dit is baie belangrik om te onthou dat hy altyd 4 bindings rondom hom moet hê. Nou, wat is ons bron van koolstof? Waar kry ons koolstof? Ons primêre bron is plante en diere. En dan ook fossiel brandstowwe. Maar fossiel brandstowwe is goed wat uit die aarde uitkom. Het sy steenkool, vaste stof, of aardgasse, gasse. Maar fossiel brandstowwe is eintlik ook, maar net plante en diere wat baie lang terug op aarde geleef het en met baie hoë druk en temperature verander het. Nou, watter eienskappe maak koolstof spesiaal? Hoekom is ons so oor koolstof? Nou, die 4 eienskappe maak hom baie komplekse verbinding. Nou, kom ons gaan kyk na die 4 eienskappe. Die eerste een is die feit dat hy kovalente bindings maak met die ander nie-metale. En, omdat ons het al reeds genoem, hy 'n valensie besit van 4 elektrone in sy hoogste energievlak. So, hy kan 4 bindings rondom hom maak. Nou, as ons nou na hierdie voorstelling van 'n molekuul gaan kyk, en ons kyk na die koolstof heel links, dan gaan jy sien, hy het 4 enkel kovalente bindings met die 3 waterstowwe en die 1 koolstof. Dit beteken, hy deel 'n elektron met hulle. So hy deel 4 elektrone om die oktetreël na te kom. As ons na die tweede koolstof van links af kyk, gaan ons sien, hier vorm hy 'n dubbelbinding
en 2 enkelbindings, maar nog steeds 4 koolstofbindings. As ons gaan kyk na die tweede koolstof van regs af, gaan ons sien hy het 'n trippelbinding. Hy vorm 3 kovalente binding met die koolstof aan sy linkerkant en net 1 kovalente binding met die koolstof aan sy regterkant. Maar saam is dit 4. Jy sal nêrens sien dat enige van hierdie koolstofatome meer as 4 bindings vorm nie. Die derde eienskap wat koolstof spesiaal maak, is sy vermoë om lang ketTINGS te vorm. Nou, koolstof kan ontsettende lang ketTINGS maak, en dit maak hom uniek. En dan, die laaste ene is die substitusie van elemente of groep atome. Koolstof is in staat daartoe om 'n waterstofatoom te vervang met iets anderste. As ons links onder gaan kyk, gaan ons sien daai koolstof daar het 'n waterstof vervang met die halogeen kloor. En as ons gaan kyk na die koolstof regs bo, gaan ons sien daar het hy 'n waterstof vervang met 'n hidroksied ioon. Ag, 'n hidroksied atoom. En dit is hierdie 4 eienskappe wat koolstof uniek maak en daartoe lei dat daar meer as 4,5 miljoen verbindings is wat koolstof bevat. Nou, voordat ons verder kan gaan kyk na organiese chemie, moet ons eers gaan kyk hoe tel ons in organiese chemie. Want wanneer ons by die IUPAC naamgewing kom, is het baie belangrik dat jy moet weet hoe om die koolstofatome te tel. Nou, een koolstofatoom het altyd 'n voorvoegsel met. Metaan, meteen, metyn. As daar 2 koolstofatome is, het hy die voorvoegsel et. Etaan, eteen, etyn. 3 koolstofatome gaan wees prop. Propaan, propeen, propyn. 4 koolstofatome is bit. Betaan, beteen, betyn. 5 koolstowwe is pent. Pentaan, penteen, pentyn. 6 is heks. Heksaan, heksien, heksyn. 7 is hept. Heptaan, hepteen, heptyn. 8 is okt. Oktaan, okteen, oktyn. Dan moet ons ook weet, wat is die voorvoegsel as ons van meer as 1 syketting of meer as 1 halogeen praat? 1 is maklik, 1 is mono. 2, die. 3, tri. 4, tetra. Hierdie woorde behoort vir jou bekend te klink, want jy het al kennis gemaak met tetrakloor. So, en die, hierdie woorde behoort vir jou bekend te klink, want jy het al gepraat van stikstofmonoksied, stikstofdioksied, stikstoftrioksied. En jy het al gehoor van koolstof tetrakloried. Nou, kom ons gaan kyk verder na terme wat jy moet ken. En die volgende term wat jy moet ken is 'n funksionele groep. Nou, 'n funksionele groep is 'n binding of 'n atoom
of een groep atomen wat die fysische en chemische eigenschappen van een groep organische verbindings bepaal. So, dit is die gedeelte van die verbinding wat zorg dat elke homoloreeks of familie, ons kom daarbij, hulle eie unieke fysische en chemische eigenschappen besit. Nou, elke homoloreeks het sy eie funksionele groep. Nou, die eerste homoloreeks is alkane. En hulle funksionele groep is enkelbindings tussen koolstofatome. So wanneer jy raak sien dat daar enkel, slegs enkelbindings tussen koolstofatome is, dan weet jy, dit is sy funksionele groep van die alkane. Die oomblik wanneer jy 'n dubbelbinding tussen twee koolstofatome sien, is dit die funksionele groep van die alkene. Dan, as ons 'n trippelbinding tussen twee koolstofatome sien, dan weet jy, dis die funksionele groep van die alkyne. Dan, indien jy 'n koolstofbinding sien, waaraan 'n verbinding OH gekoppel is, dan weet jy, dis die funksionele groep van die alkohole. Dan, indien jy 'n karboniel-groep, 'n C, O, dubbelbinding O, H sien, en dis op die einde van die ketting, dan weet jy, dit is 'n aldehied. Wanneer daai C dubbelbinding O slegs in die middel van 'n ketting is, dan weet ons, dit is 'n ketoon. En wanneer jy 'n C dubbelbinding O enkelbinding O H sien, 'n karboksielgroep, dan weet jy, dit behoort aan die karboksielsure. Wanneer daai eenste karboksielgroep in die middel van 'n ketting is, dan weet ons, dit behoort aan die groep esters. Nou, alle funksionele groepe in hierdie reeks, gaan jy sien, is gemerk met 'n blou. So wanneer jy 'n blou sien, dan sien jy die funksionele groep in hierdie reekse. Nou kom ons gaan kyk na die naamgewing. So voordat ons verder gaan en ons gaan oor, gaan ons 'n bietjie gesels, verder gesels oor die IUPAC naamgewing. Want naamgewing is baie belangrik. Voordat ek gaan kyk na die groepe hierso, moet ek onthou, wanneer ons praat van 'n alkaan, dan gaan ons naam wat ons vir daai alkaan gee, eindig met 'n aan. Wanneer ons praat van alkene, gaan die naam eindig met 'n een. Praat ons van die alkyne, dan eindig dit met 'n ein. Praat ons van 'n alkohol, dan gaan ons sê metanol, dan eindig hy met 'n ol. Die aldehiede eindig met 'n al. Die ketone eindig met 'n oon. Jou karboksielsure eindig met 'n O-suur. En dan jou ester is 'n baie interessante enetjie, dis nie die tannie van die Bybel nie. Die ester besit 'n syketting, so hy gaan einde, begin met iets, iel, en dan eindig die hoofgroep met 'n O-aat. Nou kom ons gaan kyk na die
prentjie wat hier voor ons is. Hier sien ons is 5 koolstofatome. So nou weet ons die hoofnaam is pent. Maar ons sien ook daar's 'n funksionele groep, 'n dubbelbinding tussen 2 koolstofatome. En daarom weet ons die agtervoegsel gaan wees 'n 1, want daai dubbelbinding sê vir my hierdie verbinding behoort aan die alkene. Nou, baie belangrik, moet ons vaststel aan watter koolstof daai dubbelbinding is. Want jy kan hom teken en jy kan hom enige plek sit. Maar dis hoekom die IUPAC naamgewing so belangrik is. Want sit ek die koolstof, die dubbelbinding op 'n ander plek, dan het hy ander eienskappe. So dis baie belangrik dat ek en jy van dieselfde ookie praat. Nou, 'n funksionele groep moet altyd aan die laagste ketting, aan die laagste koolstofatoom gekoppel wees. So as ons nou na hierdie molekuul gaan kyk en ons tel van links, dan sien ons, as ons van links af tel, is hy aan die tweede koolstof. As ons egter van regs af tel, is hy aan die derde koolstof. Maar die reël sê vir ons, hy moet aan die laagste moontlike een gekoppel wees. So, hy gaan definitief aan die tweede een gekoppel wees. So sy naam gaan wees pent koppelteken 2 koppelteken 1 of 2 koppelteken penteen. Die pent sê vir my die hoofketting bestaan uit 5 koolstowwe en aan die tweede koolstof is daar 'n dubbelbinding. Dit is wat die 1 vir my sê. So, die naamgewing is baie belangrik. Ons kyk na die tweede ene. Die tweede ene sien ons dat die funksionele groep is nou 'n C, dubbelbinding O, enkelbinding OH. En ons weet, dis 'n karboksielsuur, en ons weet die naam gaan eindig met 'n O-suur. Nou gaan tel ons die aantal koolstof en ons kyk, wat is die langste ketting wat ons kan kry? En die langste ketting hierso is die reguit ketting, wat uit 6 atome bestaan. Daarom weet ons die hoofnaam hierso gaan wees hex. Nou, egter sien ons, maar daar is 2 koolstowwe wat ons nog nie in die naamgewing bygesit het nie. Dit is sy ketangs, want hy lyk soos 'n alkaan, maar hy het nie 4 H's rondom hom nie. En 'n sy ketang sê ons die alkaan se naam, maar ons vervang die aan met 'n iel. So in plaas van metaan, praat ons van metiel. In plaas van etaan, praat ons van etiel. So, hierso sien ons, hy het 2 syketangs. Al 2 hierdie syketangs is aan die 4de koolstof. Onthou, hoekom sê ek, dis die 4de koolstof en nie die 3de koolstof nie? Want, my funksionele groep is op die punt. En wanneer hy op die punt is, gaan hy bepaal waar ons vandaan tel. Want hy moet altyd die laagste nommer hê. Nou, omdat hy op die punt is, is dit baie maklik. Dan tel ons van daai punt af. So ons tel van die regterkant af en dan sien ons dat die 2 syketangs is aan die 4de koolstof.
En hierdie sy-ketting bestaan uit een koolstof, so dit gaan wees 'n metiel. So, hoe skryf ons nou die naam? Nou moet ons onthou, alle toevoegings, sy-ketings, halogene, alle toevoegings, sit ons eerste, voordat ons die res van die naam gee. En wat belangrik is, ons moet sê aan watter koolstof is hierdie sy-ketings. Nou hierdie twee sy-ketings is aan dieselfde koolstof, daarom gaan ons sê aan 4,4 is daar 2 metiele. Hoe gaan ons dit sê? Ons sê 4,4 koppelteken, 2 beteken mos die. Die metiel, die hoof ketting, heksanoosuur. So die naam sê vir ons, aan die vierde koolstof, is daar 2 metiele, ons langste ketting is 6, en hy besit die funksionele groep C, dubbelbinding O, enkelbinding O, H. As ons gaan kyk, na die derde ookie. Voordat ek aangaan, die kommas en die koppeltekens is baie belangrik in die naamgewing. Moet dit nie uitlos nie. Ons kom by die derde ene. Nou sien ons die dubbelbinding suurstof is ons funksionele groep. Maar hy is in die middel van die ketting. Omdat hy in die middel van die ketting is, weet ons, dit is 'n ketoon waarmee ons hier te doen het. So die hoofnaam gaan eindig met oon. Nou moet ons gaan tel, wat is die langste ketting? Nou die langste ketting, as ons die reguit ookie tel, is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Maar hieronder is 2 koolstowwe. So die ketting gaan hieronder aan. En as ons hom bytel, ons begin met daai 2, 3, en ons gaan links 4, 5, 6, 7. So hier weet ons, die langste ketting is 7. En daarom is gaan die hoofnaam hept wees. Maar as ek nou my hoofketting gaan merk, dan sien ek daar is een koolstof wat nie gemerk word nie. So hy gaan 'n sy-ketting wees. En omdat hy een koolstof is, gaan dit wees metiel. Nou, aan watter koolstof is my funksionele groep? As ek van links af tel, is hy aan die derde. As ek echter van onder af tel, is hy aan die vijfde. So ek gaan definitief van links af tel, om die funksionele groep die laagste moontlike nommer te gee. So ons naam gaan wees, eers die sy-ketting, en hy is aan die vijfde koolstof. So ons begin met 5 metiel, 3 heptanoon. Aan die 5de koolstof het ons 'n sy-ketting wat uit 1 koolstof bestaan. Aan die 3de koolstof het ons 'n dubbelbinding O en dan ons hoofketting is 7 koolstowwe. Die aan sê maar net daar's enkelbindings tussen hulle almal. Nou, ek verkies om met die naam te werk 5 koppelteken metiel heptan koppelteken 3 koppelteken oon. Want dan weet ek, my funksionele groep is aan die derde gekoppel. Die derde koolstof gekoppel. Goed, die laaste ene hierso wat ons het, is 'n OH. Nou, 'n OH is die homoloë reeks
alkohole se funksionele groep. So ek weet my hoofnaam gaan eindig met 'n ol. En nou moet ons gaan kyk wat is die langste ketting. As ek van links af tel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dan kry ek 6 koolstowwe. As ek van rechts af tel, kry ek 6. Maar die onder is 'n C2H5. As ek hom bytel, en ek begin die onder 1, 2, dan bo 3, en ek gaan rechts 4, 5, 6, dan kry ek ook 6. As ek van onder af kom 2, die koolstof is 3, en ek gaan links, dan kry ek 4, 5. So my hoofketting is definitief 6 koolstowwe, namelijk hex. En ek het 'n syketting. En hierdie syketting bestaan uit 2 koolstowwe. En die 2 koolstowwe is etiel. So my naam, ek begin met die toevoegings, die syketting. En die syketting is aan die 4de koolstof van rechts. So ek begin met 4, my syketting etiel. Die hoofoutjie is hex. Aan die tweede een is my funksionele groep ol. So die naam is 4 koppelteken etiel hexan koppelteken 2 koppelteken ol. Terwyl ons hierna kyk, kan ons ook sekere fisiese eienskappe identifiseer. As ons na pen 2-1 kyk, dan sien ons, dit is ons enigste koolwaterstof hierso, want hy is die enigste een wat slegs uit koolstof en waterstowwe bestaan. Die ander besit ook suurstowwe. So hy is ons enigste ookie wat bestaan uit koolstof en waterstowwe en daarom staan hy bekend as 'n koolwaterstof. Nou, hy gaan die swakste intermoleculaire kragte hê, slegs van 'n balskragte. En daarom gaan hy ook die laagste kook- en smeltpunte besit. As ons nou na die ander drie kyk, dan sien ons die oukie linksbo is polair, waar hierdie ander drie, al drie, nie polair is, omrede hulle 'n suurstof by het. As ons nou kyk na die karboksielsuur linksonder, dan sien ons dat hy besit 'n OH-groep, wat definitief kan lei tot waterstofbindings. So hy gaan definitief waterstofbindings ondergaan. Maar hy besit 2 suurstofatome. So hy gaan definitief meer polair wees as die alkohol langsom, wat net 1 OH besit. En die ketoon besit slegs 'n suurstofatoom, sonder 'n waterstofatoom. En daarom sal hy net dipool-dipool kragte kan maak tussen molekules. Deur dit alles in ag te neem, kan ons sê dat die karboksielsuur dus die hoogste kook- en smeltpunte, die sterkste intermoleculaire kragte gaan hê. Gevolg deur die alkohol, dan die ketoon en dan die alkeen. Die volgende term waarna ons moet gaan kyk, wat ons alreeds so bietjie oorgesels het en genoem het, is die homoloreeks. Nou, 'n homoloreeks is 'n reeks organiese verbindings wat deur dieselfde algemene formule beskryf kan word en waarin die een lid van die volgende lid verskil met 'n CH2 groep. En gewoonlik eindig hulle name ook allemaal
met diezelfde. Als ons nou gaan kijken naar ons alkanen, zal ons zien dat al die alkanen zijn naam eindigt met een aan. Al die alkene eindigt met een een. Al die alkyne eindigt met een ein. Dan ons alcohol, het jy al reeds gezien, eindig met een ol. Ons aldehyde eindig met een al. Ons ketone eindig met een oon. En dan ons carboxylsure eindig met een oosier. En die ester sy naam eindig met een oaat. Nou, hierso het ons metaan, etaan, propaan. Hulle allemaal besit slechts enkel bindings tussen die koolstofatome, wat die funksionele groep is vir die alkane. En hulle algemene vergelyking is CnH2n plus 2. As ons nou na die eerste koolstof gaan kyk, hy het 1 koolstof en 4 waterstoffe. Om die waterstoffe te kry, gaan ons na die formule toe. 2 maal 1 plus 2 gee ons 4. As ons na die etaan gaan kyk, gaan ons sien hy 2 koolstoffe. So 2 koolstoffe, so die N se waarde is 2. So as ons na die aantal H's gaan kyk, gaan ons sien 2 maal 2, wat 4 is plus 2, geef ons 6 waterstoffe. As ons na propaan toe gaan, gaan ons sien hy 3 koolstoffe, so hy C3, om die aantal H's uit te werk, gaan ons sien, dit is 3 maal 2 plus 2. En die CN, H2N plus 2 is die algemene formule vir die alkane. As ons nou gaan kyk na die volgende 3, het ons methanol, ethanol, propanol. Hier is die funksionele groep OH, wat beteken, hulle is familie van die alkohole. En nou sien jy dat 1H is vervang met die OH. En daarom is sy funksionele groep CN H2N plus 1 met 'n OH. As ons nou hierdie twee se fisiese eienskappe met mekaar vergelyk, dan sien ons dat die alkane bestaan slegs uit waterstof en suurstofatome. Daarom weet ons, hulle intermoleculaire kragte sal slegs bestaan uit swak van der Waals kragte, wat sal toeneem met die sterkte soos wat die molekuul se massa toeneem. So propaan se intermoleculaire kragte gaan baie sterker wees as metaan. En daarom sal metaan ook dis die laagste kookpunte besit teenoor propaan. Die alkohole se intermoleculaire kragte gaan definitief waterstofbindings wees, omrede daar 'n OH is. Die volgende waar by ons kom is isomere. Nou, wat is 'n isomeer? 'N isomeer is 'n organiese verbinding met dieselfde molekulêre formule, maar verskillende struktuurformules. Jy moet ook weet, wat is isomerisasie? Ekskuus tog. Jy moet ook weet, wat is isomerisasie? Isomerisasie is die proses wanneer een molekule
verander word na ander molekule met diezelfde moleculaire formule, maar verschillende rangskikkings van hulle atome. So in leke taal. Wat is isomere? Wanneer jy een formule het, kan jy atome op verskillende maniere rangskik, sodat hulle verskillende name het, as ook verskillende fisiese en chemiese eienskappe het. Maar die aantal atome en die soort atome bly dieselfde. Ons kry drie soorte isomere. Die eerste een is die ketting isomeer. Ons het hier butaan. Vier koolstofatome met enkel kovalente bindings tussen die atome. Daarom is hulle familie van die alkane. So, nou kan ons hierdie ketting korter maak en die koolstof wat ons wegvat, sit ons aan die middelste koolstof. Dan kry ons 'n ketting isomeer met die naam 2-metielpropaan, want aan die tweede koolstof het ons nou 'n syketting wat uit 1 koolstof met 3 waterstowwe besit. Die volgende isomeer is jou posisionele isomeer. Dit beteken die posisie van jou atoom wat jy bygesit het. In hierdie geval het hulle fluor bygesit. As ons nou na die eerste prentjie kyk, dan gaan ons sien dat hy is 1, aan die eerste koolstof is daar iets toegevoeg. So sy naam gaan wees 1-fluoropentaan, want daar is 5 koolstowwe, daarom is het pent. Die aan enkel kovalente bindings tussen die koolstofatome. En onthou, alle toevoegings word alfabeties eerste geplaas. Nou, as ons die fluor skuif en ons skuif hom na die tweede koolstofatoom toe, dan het ek 'n posisionele isomeer met die naam 2-fluoropentaan. So, jy kan die posisie van jou toevoegings verander, dan het jy 'n posisionele isomeer. Die volgende ookie is die funksionele isomere. As ons nou na die eerste een kyk, het jy die funksionele groep dubbelbinding O op die punt. En nou weet jy, jy het te doen met 'n aldehied. Daar is 3 koolstofatome met enkelbindings tussenin. Daarom is sy naam propanaal, want hy is 'n aldehied. Skuif ek nou daai dubbelbinding O en ek sit hom aan die middelste C, dan het ek ewe skielik 'n ketoon met die naam propan 2-oon. En dit is dus baie belangrik dat jy besef, wanneer ek die funksionele groep skuif, verander ek soms die homoloë reeks. Kom ons hersien al drie die tipes isomere, naamlik ketting, posisioneel en funksioneel. As ek die lengte van die hoofoutjie verander, dan maak ek ketting isomere, solank ek die aantal atoompies dieselfde hou. Skuif ek die toevoegings, dan het ons 'n posisionele isomeer. Skuif ek die funksionele groep, het ons funksionele isomere.
Nou kom ons gaan kyk gou na nog fysische eigenskappen terwijl ons hier is. As ons die lang reguit ketangs het, is hulle reaksieoppervlaktes baie groot, waar hulle met mekaar kan reageer. Indien daar echter sy ketangs is, soos methylpropaan, dan is die oppervlakte van die molekuul kleiner, want die sy ketangs veroorsaak dat die atome nader aan mekaar is. Daarom sal die intermoleculaire kragte dan swakker wees. So hoe meer sy ketangs jy het, hoe swakker is die intermoleculaire kragte. Die volgende oukie waarna ons moet gaan kyk is versadigde en onversadigde koolwaterstowwe. Nou wat is 'n versadigde koolwaterstof? Versadigde koolwaterstowwe is organiese verbindings waarin daar geen meervoudige bindings tussen die koolstofatome is nie. Slegs enkel bindings. Hier is die homoloë reekse wat ons versadigde oukies is ons alkane, ons haloalkane, ons alkohole. Dit is ons versadigde koolstofbindings. Ons onversadigde organiese verbindings is organiese verbindings met meervoudige kovalente bindings, dubbel of triple bindings tussen die koolstofatome. So dit is al ons, dis ons alkene en ons alkyne. Hulle is ons onversadigde koolwaterstowwe. Kom ons gaan kyk na die voorbeelde. Propaan is versadig, want hy het slegs enkel kovalente bindings tussen die koolstofatome. Die oukie langsaan prop 1-1, hy het 'n dubbelbinding tussen die koolstofatome en hy het 1H minder as propaan. En daarom is hy onversadig. En dit is ons alkene. Prop 1-ein is 'n voorbeeld van ons alkyne en daar sien ons hy het 'n trippelbinding tussen twee koolstofatome. En dit maak van hom onversadig. Hy het 2 waterstofatome minder as propaan. So wanneer 'n versadigde koolwaterstof het maksimum hoeveelheid waterstowwe om die koolstofatome wat hy kan hê. Die oomblik as hy dus waterstofatome verloor om 'n dubbel of 'n trippelbinding tussen die koolstofatome te maak, dan is hy onversadig. Al drie hierdie oukies sal verskillende eienskappe besit, omdat hulle verskillende bindings het. Hoe meer versadig hy is, hoe sterker is die intermoleculaire kragte. Jou versadigde koolwaterstowwe is gewoonlik jou vaste stowwe by kamertemperatuur, waar jou onversadigde oukies gewoonlik vloeistowwe is. Ons gaan nou ons kennis toepas deur sekere vrae te beantwoord. Eerstens gaan ons na die tweede vraestel van November 2016 se eindvraestel kyk, naamlik vraag 3. Hallo graad 12, meneer Kosie Smit, het julle deur die teoretiese gedeelte van organiese chemie geneem en julle sal nou saam met my moet worstel deur die toepassing daarvan. Ons gaan vraag 3 van vraestel 2 van November 2016 behandel. As ons daar lees, dan sê hulle die kookpunte van 3 isomere word in die tabel hieronder gegee. En hulle noem die 3 isomere
A, B en C. Ons sal nou daarna kyk in meer detail en hulle gee vir ons die kookpunte wat van 9 grade tot 36 grade toeneem. Dit is baie belangrik om op te let dat ons met isomere besig is en dat hulle dit direct vir ons sê. Dit help verskriklik baie as jy die drie isomere vir jouself visueel voorstel en die strukture teken. Ek het dit reeds gedoen en ek gaan dit net gou uithaal. Jy kan nou jou tyd neem en dit op jou eie doen. As jy dit visueel voorstel, dan het jy al klaar 'n baie goeie idee van wat die toepassing in hierdie kookpunte is. Want jy kan dadelijk sien dat die isomere verskil in hulle struktuur en dat A, B en C verskil in hulle oppervlakte. Dit is ook baie belangrik om daarop te let dat die enigste veranderlike tussen A, B en C is die struktuur. Met ander woorde, daar is nie extra funksionele groepe soos 'n alkoholgroep of 'n aldehiedgroep nie. Dit is isomere, so die molekulêre formules is presies dieselfde. En dit is ook wat hulle vir ons vra in 3.1, definieer die term struktuur isomeer. So die definisie vir struktuur isomeer is dit is verbindings met dieselfde molekulêre formule, maar verskillende struktuurformules. En dit is presies wat ons dan baie duidelik kan raak sien as jy die struktuurformules vir A, B en C dan teken. Vraag 2, watter soort isomere, posisie, ketting of funksioneel is hierdie drie verbindings? Weereens, daar is geen funksionele groepe nie, so dit is 'n ketting isomeer. Vraag 3.3, verduidelik die neiging in die kookpunte van verbinding A na verbinding C. Uit ons tabel kan ons sien dat die kookpunte neem toe van A na C en as ons kyk na die struktuurformules van A na C, dan kan ons ook sien dat die strukture net op die visuele beeld wat jy sien is heeltemal verskillend. So kom ons gaan analiseer nou hierdie verskille en kyk wat ons vir finale verduideliking vir die verskille in die kookpunte sal wees. As ons kyk net na die struktuur van elkeen van hierdie isomere, dan kan ons sien struktuur A is kompak, hy het 'n kleiner oppervlakte. Struktuur B het 'n langer ketting, met ander woorde die oppervlakte is outomaties groter. En struktuur C het die langste koolstofketting met die grootste oppervlakte. En die intermolekulêre kragte, een van die verduidelikings vir kookpunte is hoe groter die oppervlakte, met ander woorde as ons kyk na C se oppervlakte en dit vergelyk met A se oppervlakte, dan is dit moontlik as verbinding C 'n hele klomp by mekaar is, dat daar baie meer intermolekulêre kragte kan werk tussen die verskillende atome. En hierdie intermolekulêre kragte moet ons noem, dis van der Waals kragte, London kragte en dispersiekragte. Hoe meer intermolekulêre kragte daar tussen die molekules van 'n spesifieke verbinding vorm, hoe meer energie het jy nodig om daardie bindings te verbreek en om daardie kragte te oorkom. As ons dan al hierdie feite saamsit, is dit duidelik dat A behoort die laagste kookpunt te hê, want die molekulêre struktuur is die kleinste met die kleinste oppervlakte en daarom kan dit die minste bindings vorm tussen ander molekules van dieselfde soort en daarom is sy kookpunt die laagste. As ons A en B vergelyk, behoort B 'n hoër kookpunt te hê want die oppervlakte van B is groter, meer intermolekulêre kragte kan vorm van molekules van dieselfde soort en C het die grootste oppervlakte, met ander woorde die meeste intermolekulêre kragte kan tussen molekules van dieselfde soort vorm en dus het dit die meeste energie nodig om daardie bindings te verbreek en daarom is sy kookpunt die hoogste. Watter een van die drie verbindings A, B of C het die hoogste dampdruk?
verwijs naar die data in die tabel om een reden voor jou antwoord te gee. Ek wil vinnig een beetje uitwaai oor dampdruk, want heel dikwijls veronderstel mense, een mens weet sommer dadelijk wat dampdruk is. As ons die woord opbreek, damp en druk, dan kan ons al reeds een idee vorm, damp is dit wat verdamp het, met ander woorde, enige vloeistof, sodra dit aan die atmosfeer blootgestel is, verdamp van die molekules. Hoe vinniger dit verdamp, hoe laer is die kookpunt gewoonlik, en hoe hoër die kookpunt, hoe stadiger verdamp individuele molekule vanaf die oppervlakte van die vloeistof. So as ons nou kyk na verbinding A, 2,2-dimethylpropaan, is die kookpunt 9 grade. So dit vergelyk met C-pentaan, waarvan die kookpunt 36 grade is, dan is dit onmiddellik duidelik dat verbinding A sal baie makkeliker verdamp as verbinding C. Soos wat hierdie molekules verdamp, gestel jy sit 'n dekselkie op elkeen van die houers wat A, B en C bevat. Die een wat die vinnigste verdamp, sal die hoogste druk opbou tussen die oppervlakte van die vloeistof en die dekselkie. En ons weet ook al van Boyle se wet dat druk word veroorsaak deur molekules wat teen mekaar en teen die wand van die houer bots. So die stof wat die maklikste sal verdamp en dan 'n hoë druk vorm, is dan die een met die laagste kookpunt. As ons teruggaan na ons teksboeke, dan sê hulle vir ons daar is 'n verbintenis tussen dampdruk en kookpunt en dat die stowwe met die laagste kookpunt sal die hoogste dampdruk hê. So in hierdie geval is dit dus A, want dit is die laagste kookpunt en dit impliseer dat die dampdruk hoër is. So dit is jou finale antwoord. A en die lae kookpunt impliseer 'n hoë dampdruk. 3.5, gebruik molekulêre formules en skryf 'n gebalanseerde vergelyking vir die volledige verbranding van verbinding B. So 3.5, verbinding B, ek het reeds die struktuurformule van verbinding B geteken, so dit is maklik om die molekulêre formule hiervandaan af te lei. Daar is 1, 2, 3, 4, 5 koolstowwe, so ons het C5. Waterstowwe het ons 1, 2, 3, 4, 9 plus 3 is 12. Vir die doeleindes van die organiese chemie wat julle in graad 12 doen, verbranding beteken ons sit suurstof by hun verbinding. Dan kry ons 'n reaksie waar ons koolstofdioksied plus water as die produkte kry. En al wat ons nou moet doen is ons moet hierdie chemiese reaksie balanseer. So kom ons begin by die koolstowwe, dit is die maklikste om dit eerste te balanseer. Aan die linkerkant het ons 5 koolstowwe, aan die regterkant slegs 1 molekuul wat koolstof bevat, so ons kan daar 5 in sit. Waterstowwe is daar 12. Water is die enigste molekuul met waterstowwe, so ons moet dit 6 daar maak, so 6 maal 2 is 12. Dan het ons slegs suurstof oor. Aan die regterkant het ons reeds 5 maal 2, met ander woorde 10 suurstofatome, en water sit nog 'n verdere 6 by, so ons het 16 suurstofatome. Aan die linkerkant het ons O2, so om hier ook 16 te kry, moet ons 2 vermenigvuldig met 8. En dit is dan ons gebalanseerde vergelyking vir die verbranding van 2-metielbutaan. Ons gaan nog 'n vraag behandel in hierdie gedeelte en dit gaan vraestel 2 van Maart 2018 wees en ons gaan na vraag 3 kyk. Kan sien, ons het 'n grafiek aan die linkerkant en dan 'n klomp vrae wat daar oor handel. As ons teruggaan na die grafiek, kan ons sien op die asse van die grafiek, op die y-as is dampdruk aangedui in kilopascal en op die x-as het ons temperatuur in grade Celsius. En dan is daar
drie kurwes wat X, Y en Z verteenwoordig. Nou kom ons lees gou wat sê hulle daar. Bestudeer die dampdruk teenoor temperatuur grafieke vir die drie organiese verbindings X, Y en Z wat aan verskillende homoloë reekse behoort. En hulle sê vir ons atmosferiese druk is 100 kilopascal. Kom ons gaan na die eerste vraag. Vraag 3.1 vereis van ons die volgende. Skryf die dampdruk van verbinding Y by 90 grade neer. As ons gaan kyk na ons grafiek, kan ons sien hier op X as het ons temperatuur en elke lijntje verteenwoordig 5 grade. So ons kan nou gaan aflees op ons grafiek, wat is die dampdruk as die temperatuur 90 grade is en ons kan dit daar aflees en ons sien dat dit 150 kilopascal is. So dit is vraag 3 en dit is 3.1. So dit is 150 kilopascal, baie belangrik om nie die eenheid te vergeet nie. 3.2, die grafieke kan gebruik word om die kookpunte van die drie verbindings te bepaal. Jy onthou, die kookpunt is nie direct aangegee op die grafiek nie, so kom ons kyk wat vra hulle vir ons. 3.2.1 vra hulle vir ons, definieer kookpunt. Dit het reeds vir julle uitgeskryf en die kookpunt is die temperatuur waar die dampdruk gelyk is aan die atmosferiese druk. Met ander woorde, as ons atmosferiese druk het, kan ons dalk op 'n manier sê wat die kookpunt van hun stof is. So 3.2.2 vra hulle vir ons bepaal die kookpunt van verbinding X. Atmosferiese druk is 100 kilopascal, so as ons by 100 gaan aflees, dan sien ons dat vir verbinding X, daar by 100 kilopascal wat die atmosferiese druk is, is gelyk aan die dampdruk, en die dampdruk by 100 kilopascal is dan gelyk aan 55 grade Celsius. So 3.2.2 is die antwoord 55 grade Celsius. Vraag 3.3. Die homoloë reekse waaraan die drie verbindings van soortgelyke molekulêre massas behoort, is in willekeurige orde geïdentifiseer as 'n alkohol, karboksielsuur en 'n ketoon. 3.3.1. Watter verbindings X, Y of Z is die karboksielsuur? My antwoord is Z. So 3.3.1 sê dit is Z. Ons gaan nou verduidelik hoekom, want dit is wat hulle vir ons in die volgende vraag vra. Verduidelik die antwoord op vraag 3.3.1 deur na die soort intermolekulêre kragte in verbindings van elk van die homoloë reekse hierbo te vergelyk. So hulle het reeds vir ons gesê, ek gaan net hier 'n verduideliking uitskryf voordat ek die antwoord of ek gaan net hier kriptiese notas maak in verband met die verduideliking voordat ek die finale antwoord gaan gee. So dit is 3.3.2. Vir alkohole is die volgende intermolekulêre kragte van toepassing. Ons het waterstofbinding en ons het dipool-dipool kragte. Vir karboksielsure het ons waterstofbindings ons het dipool-dipool kragte en karboksielsure kan ook dimere vorm. Met ander woorde, daar is 'n baie sterk chemiese verbinding
tussen twee molecules van carboxylsure. So dis 'n regtige baie sterk band wat daar moet gebreek word voordat carboxylsure se dampdruk gelyk gaan wees aan die atmosferiese druk. En dan ons laaste verbinding wat ons hiermee te doen het is ketone en hulle het net London kragte tussen hulle of dipool kragte. So as ons dan die antwoord vir 3.3.2 moet formuleer, kan ons sê dit is duidelik dat karboksielsure die sterkste intermolekulêre kragte tussen die molekules het en daarom behoort dit die hoogste kookpunt te hê en onthou kookpunt is omgekeerd eweredig aan dampdruk. Met ander woorde, dit sal dan die molekule wees met die laagste dampdruk. So daarom is ons antwoord van 3.3.1 dus gemotiveer deur te sê dat die sterkste intermolekulêre kragte kom tussen karboksielsure voor. 3.3.3. Hulle sê verbinding X het 3 koolstofatome per molekuul. Skryf die IUPAC naam van verbinding X neer. 3.3.3. So verbinding X by 3.3.3 is of 'n ketoon of 'n alkohol. As ons gaan kyk na die sterkte van die intermolekulêre kragte tussen molekules van dieselfde soort, kan ons sien dat ketone het slegs London of dipool kragte en alkohole het waterstofbindings en dipool kragte. Met ander woorde, X sal dus die verbinding wees met die laagste kookpunt, omdat daar die swakste intermolekulêre kragte tussen die molekules is. As die kookpunt hoog is, is die dampdruk laag, so dit sal dan die molekule wees met die laagste dampdruk. So X gaan dan 'n ketoon wees. En daar is 3 koolstowwe. Kom ons teken hom hier. Enigste plek waar die dubbelband met die suurstof kan wees, want anders gaan ons aldehied kry. Reg? So wat is dan die IUPAC naam van dit? Hang aan. I just want to write it. Okay, right. I'll write it here. So die IUPAC naam van hierdie verbinding is dan propanoon. Dit bring ons dan by die einde van hierdie eerste gedeelte oor organiese chemie. Daar is wel 'n deel 2 waarmee ons sal voortgaan.